Hallo, my naam is Johan Gress en jy is weer welkom in die omgewing van die Maroela Media Sportkantoor. Nieu-Seeland en Indië speel in Sondag se eindstryd van die Kampioenebeker nadat die Nieu-Seelanders Suid-Afrika in die halfeindstryd geklop het. Indië het nog al sy wedstryde in Dubai gespeel, maar volgens Gautam Gambhir sorg die toedrag van sake glad nie vir 'n onregverdige voorsprong nie. Volgens die Indiese hoofafrigter moet kritici groot word en hy verstaan nie mooi presies wat hierdie voordeel behels nie. Moenie vrees nie. Daar is nog 'n Suid-Afrikaanse derby waarna plaaslike rugbyliefhebbers kan uitsien, by die Sharks en die Lions Saterdag in Durban kragte meet. Indien die Ses Nasies jou laat glimlag, hou gerus Frankryk se vordering teen Ierland in Dublin dop. Volgens Vlok Celet, die Hane se skopafrigter, het die Fransmanne 'n paar planne in plek om met die Ire af te reken. Die Indian Wells toernooi begin Vrydag in alle erns en indien alles volgens plan verloop, kan Novak Djokovic en Carlos Alcaraz weer in die kwarteindstryd kragte meet. Djokovic het die twee supersterre se vorige ontmoeting in die kwarteindstryd van die Australiese Ope loshande gewen. Dylan Naidoo het verlede naweek die Suid-Afrikaanse Ope in Durban gewen en daar is reeds bevestig dat die skouspel volgende jaar in Stellenbosch aangebied word. Hou Maroela Media dop vir al jou sportnuus die naweek.